Gister het ons gehoor hoe Paulus sy lewe van hoop hanteer het. Vir Paulus was hoop 'n vaste oortuiging, maar ons het meer gekyk na hoe hy geleef het en die gevolgtrekking was dat hy nogal baie energie daarin gesit het. Vandag gaan ons by Jesus 'n ander perspektief leer. Dit is nie in stryd met Paulus se nie, maar dit gee net vir ons 'n kyk uit 'n ander hoek na hoe om ook in hoop te kan leef. En ek wil graag 2 waarhede uitlig. Die eerste een, net baie kortliks uit Matteus 18 vers 2 tot 4, is dat Jesus dit vir ons baie makliker en ligter maak. Ek wil amper sê, hy leer ons om nie so hard te probeer nie, want hy trek nie 'n geloofsheld of 'n Simson nader vir 'n voorbeeld nie. Daar staan in vers 2 van Matteus 18, Jesus het 'n kindjie nader geroep en hom tussen hulle laat staan en gesê, dit verseker ek julle, as julle nie verander en soos kindertjies word nie, sal julle beslis nie in die koninkryk van die hemel kom nie. Nou hoe jy dit ook al sien, of jy hoop, vertrou of glo om in die koninkryk van die hemel te kom, moet ons tog leer dat Jesus sê, die verandering wat hy in ons lewens wil sien, is dat ons soos kindertjies sal word. Kindertjies met 'n vaste geloof, met 'n vertroue dat God in beheer is. Die tweede waarheid wat ons vandag by Jesus leer, is dat hoop definitief nie wensdenkery is of ek gaan duim vashou nie. En daar laat die woord hoop ons so 'n klein bietjie in die steek, want hoop is maar iets vaagwegs. Oor die algemeen word die woord hoop gebruik as 'n mens nie 100% seker is iets gaan gebeur nie. Ek hoop my span wen of ek hoop dit reën môre. Maar in die Bybelse konteks is hoop 'n vaste vertroue en meer as dit nog, dit is geloof. En dit sien ons baie duidelik in Lukas se evangelie. 2 voorbeelde sommer baie naby aan mekaar. Daar in Lukas 23 op Golgotha staan daar 3 kruise. En weerskante van Jesus is 2 veroordeelde misdadigers gekruisig. Die een spot vir Jesus, maar die ander een wys hom tereg in vers 40 en sê, is jy nie bang vir God nie? En verder sê hy, Jesus, dink aan my wanneer u in u koninkryk kom. En jy ken mos Jesus se antwoord in vers 43, ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Nou wat se hoop het hierdie veroordeelde misdadiger gehad? Dit is tog duidelik dat hy geweet het, daar wag iets op hom na die dood. Daar wag 'n ewige lewe. Daar gaan 'n oomblik van waarheid wees, 'n oomblik van oordeel wanneer hy sy Skepper gaan ontmoet. En daarom vra hy vir sy vriend, is jy nie bang vir God nie? Maar hy wend hom tot Jesus en sê, Jesus, dink aan my wanneer u in u koninkryk kom. In hierdie geval was dit hoop, en dit was dalk 'n sterk hoop, maar ons kan nog nie sê dit was geloof nie. Verder aan in Lukas 24, na Jesus se opstanding, kry ons die duidelike verskil. Jesus is op pad na die dorpie Emmaus en hy loop saam met Kleopas en sy vriend. Hulle herken hom nog nie, en dan vra Jesus vir hulle, waaroor loop julle so in gesels met mekaar? Hierdie 2 vertel dan vir Jesus van wat gebeur het en sê in vers 21 oor Jesus van Nasaret, ons het so gehoop dat dit hy is wat Israel sou verlos. Kan jy hoor dat dit nog maar 'n hoop was, soos in, ons het so duim vasgehou dat dit hy sou wees. Maar volgens hulle het dit toe nie gerealiseer nie. En dan antwoord Jesus hulle in vers 25, wat 'n gebrek aan begrip en wat 'n traagheid van gees. Glo julle dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie. So hierdie disippels, Kleopas en sy vriend, het gehoop wat die profete gesê het gaan waar word. Maar Jesus wou eintlik gehad het, hulle moes dit geglo het. En daar kom die verskil in. Wanneer kinders van die Here aan God dink en aan dit wat vir ons voorlê, dan hoop ons nie soos wanneer 'n mens gewoonweg hoop op iets positiefs nie. Dan hou ons nie duim vas daarvoor nie, maar ons glo dit met ons hele hart en ons is vas oortuig, dit gaan beslis gebeur. En daarom wil ek hierdie week se nadenke oor hoop afsluit met hierdie vers in Hebreërs 11 vers 1, waar daar staan, om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Kom ons bid saam. Here, ons bely, U is die bron en die basis van ons hoop. U is ons hoop.
Maar wanneer ons sê dat ons hoop op U en op die wederkoms en op dit wat vir ons wag hierna, dan wil ons saam met die Hebreërskrywer bely, deur die genade wat U vir ons gee, deur U Heilige Gees in ons, glo ons dit. En U stel ons in staat om seker te wees van die dinge wat ons hoop en om oortuig te wees van dinge wat ons nie sien nie. Dankie dat U die begin en die volëinder ook van hierdie geloof in ons is. Amen.